Agie, is jy reg? Ons gaan op 'n safari uitstappie na die Groot Vyf toe. Ja, tog. Ek kom aan. Ooh, wie het die sprinkels van jou romhuis afgeëet? Man, mossie, dis niks. OK, nou kom ons gaan. Weet jy, dit dis eintlik erg jy. Ek weet ek mag nie lelik terug wees nie met koning Kwaaikrap nie, maar hy praat so lelik met almal. En al probeer mens hom help, luister hy net vir niemand nie. Hoe kan 'n mens so deur die lewe gaan en net nooit help of goed wees vir iemand nie? Dierbaar, ek dink nie jy kom dit agter nie, maar koning Kwaaikrap is eintlik baie goed vir jou hart, weet jy. Ha, nee, wat mossie. Jou roomhuisgrappie was baie beter. Vertel hom eerder weer, want daai grap is net belaglik. Nee, Agie, Mossie is reg. Ons gaan vir jou 'n geheim leer om altyd die mooi in ander te sien, maar daarvoor moet ons nou dadelik veld toe gaan. O tog. Kom tog, Klaarkous, en kom julle ook saam. Ag toe. Kyk 'n bietjie, Agie. Sien jy die renosters daar? Daar is die renoster en sy heel beste maatjie nou juis. Al wat ek sien is 'n renoster en nog 'n renoster. Wil jy nou vir my sê ek is soos Kwaaikrap, want ons albei is konings? Nee man, Pampoen, kyk mooi. Kyk daar bo op die renoster se rug. Sonder dat hy dit weet, is sy heel beste maatjie daai piepklein rooi bekvoeltjie. Wat? 'n Renoster en 'n voeltjie, beste vriende? Nou het ek alles gehoor. Ai, Agie. Kyk, hy sit op die renoster se rug. Maar hierdie voeltjie sit nie net daar nie. Hy haal al die bosluise en goggatjies van sy rug af. Njam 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 njam. Ja, Koekie is reg. En hy help al daai renoster nog. Weet jy wat doen hy? Sy oogies is baie skerp en renosters kan nie baie mooi sien nie. So, daardie klein rooi bekvoeltjie sal skielik wegvlieg as die nare mense kom wat die renosters wil seermaak. En dan skrik die renoster en dan weet hy hy moet ook hardloop, want hier's gevaar. En so help hy daardie renoster sonder dat die renoster dit eers agterkom. Ag, dis nou oulik. Miskien kan die voeltjie vir koning Kwaaikrap gaan leer hoe om goed te wees vir ander. Al doen hulle nie iets vir jou nie. Ja, mens kan seker die voeltjie vra om dit vir hom te gaan leer of hom hiernatoe bring, maar ons as kinders van Christus het die voorreg dat ons dit uit die Bybel ook kan leer. En kom ek gaan nou vir jou lees wat staan in Romeine 12 vers 10, sodat jy kan sien dat die Bybel ons ook daarmee help. Romeine 12 vers 10 sê: As broers en susters in God se huisgesin, moet julle mekaar in liefde koester en voor in die ry staan om mekaar met respek te hanteer. Ja, okay. Ek moet eers wees om goed vir iemand te wees en hulle spesiaal te laat voel. Maar dit is moeilik om dit vir iemand soos Kwaaikrap te doen. Hy is nooit gaaf met iemand nie en hy kies om my vyand te wees. Maar dierbaar, jy kan mos kies om sy vriend te wees. Wag, Koekiedier, kom ons leer vir hom daai liedjie van Romeine 12 vers 10. Dan gaan jy sien. Sing saam julle, ag toe. Jesus leer vir ons om vriende te gaan maak. Hy gee vir ons sy liefde en stuur ons met 'n taak dat ons almal op ons pad met sy liefde sal gaan raak. Wees 'n maat soos in Romeine 12 vers 10, dat ander Jesus se liefde in jou lewe raak kan sien. Jy moet eers 'n goeie maat wees om 'n goeie maat te kry. stuur dat ander Jesus se liefde in jou lewe raak kan sien. Jy moet eers 'n goeie maat wees om 'n goeie maat te kry. Gaan deel Jesus se liefde, maak ander daarmee bly. Hi. Julle laat my dink aan 'n storie wat Jesus vertel het van die barmhartige Samaritaan. In Jesus se storie was daar 'n Joodse man wat baie seer gekry het. Skelms het hom aangeval en al sy goed gevat en hom baie, baie seer gemaak. Hy het net daar langs die pad gelê. Niemand wou hom help nie. Eers loop daar 'n priester verby. O, nee, dink hy. Kan iemand tog die man help? En toe stap hy maar verder aan. Toe loop 'n leviet daar verby. Dit was iemand belangrik in die kerk. O nee, dink hy, kan iemand die man help? Toe stap hy verder aan. En toe kom 'n Samaritaanse man daar verby. Die Jode en die Samaritane het niks met mekaar gehou nie. Hulle was vyande van mekaar. Toe die Samaritaanse man die man sien wat seer gekry het, het hy hom dadelik gehelp. Hy het nie gevra wie die man sal help nie. Hy het dit dadelik gesê, ek sal die man help. Ja, hy het van sy donkie afgeklim en die man gehelp, sonder om te dink of die rowers nie gaan terugkom en hom ook seermaak nie. Hy het die man na 'n herberg toe gevat en betaal dat die mense na hom kyk, sonder om te dink hoe hy sy geld sal terugkry. Ag, dit is net een van my gunsteling stories wat Jesus vertel het. Kyk hoe mooi leer hy ons van sy liefde. Jesus se liefde is juis gemaak om uit te deel sonder om te wag dat iemand eers vir jou goed is. Ek bedoel, kyk net hoe het hy met sy liefde gemaak. Hy sit dit in ons harte en ons maak baie keer baie foute, maar hy het gekies om ons eerste lief te hê en ons moet uitgaan en mense eerste lief hê. Ja, Agie, sien jy nou? Eintlik kan ons so baie leer uit koning Kwaaikrap se foute uit. Ons kan leer hoe om nie te praat nie. En dis eintlik goed vir ons, want dan kan ons leer hoe om te groei. Ja, tog. Julle is reg, alweer. As 'n voeltjie dit kan regkry om eerste goed te wees vir almal, dan kan ek dit ook seker doen. Maar julle, kom ons gaan haal 'n bietjie voeltjie kos. Ek wil graag goed wees vir daardie ou rooibek voeltjie. Trots op jou maatjie. Sien vir julle. Tara.